Ek wil jou nooi om Sondag hier by Klein Karoo gemeente te wees. Kom luister verder in ons reeks rondom identity, waar ons hierdie Sondag ook gaan gesels rondom die feit dat ons ten volle gerestoreer is in Christus Jesus. Full restoration in our identity. Kom Sondag, kom wees deel. Graag ook, saam met hierdie reeks, het ek geskenkies wat ek graag vir mense wil gee, wat miskien hier en daar een vraag of twee kan antwoord oor ons reeks waarmee ons bezig is. En ek wil graag hierdie vir iemand gee Sondag. Dis 'n baie lekker koffiebeker met prachtige skrif op, wat jou baie gaan bless elke keer wanneer jy koffie drink. Kom kry jou nou Sondag. Ek wil het graag vir jou geskenk gee, as jy die vraag kan antwoord. En natuurlijk is het belangrijk dat jy hier sal wees. Ook het ons 'n paar armbandjies, wat ons ook graag wil uitdeel Sondag as geskenkies. So kom, wees deel. Kom na Klein Karoo gemeente toe, kom luister sondagoggend na die wonderlike woord. Kom vir fantastiese aanbidding in ons musiek, in ons saamwees. Onthou ook om jou nagmaal saam te bring. Ons gebruik saam nagmaal as deel van ons aanbidding elke sondag hier by Klein Karoo gemeente. En dan ook baie belangrik, indien jy wil inskakel by die gemeente, wil deel wees, kom sondag en kom na ons nuwe lidmate inligtingsessie toe wat na afloop van die bijeenkomst sal wees. Beloof om jou nie lang te hou nie, maar ons paar belangrike dinge wat ons graag vir jou wil deurgee. Deur wil kommunikeer na jou toe, sodat jy 'n ingeligte besluit kan maak oor jou lidmaatskap by Klein Karoo gemeente. Kom wees hier, sonoggend 9:00, Klein Karoo gemeente. Realiseer die droom.